Goeiemôre, dis Dinsdag. En ek praat met jou oor die Heilige Gees. En ek glo die Here het gesê ek moet my gitaar vat en net vir jou een of twee dinge wys. Nou, ek wil graag gitaar speel. So dit beteken ek moet klas loop, dit beteken ek het 'n handboek, beteken ek het lesse. En ek moet oefen. En ek hou nie altyd van die oefen nie. Want ek wil net kom gitaar speel. Maar weet jy, dit werk nie in die lewe so nie. Ek moet oefen. En dan 'n ander ding wat ek moet leer. Ek moet leer hoe note saamwerk. Hulle praat van die chords, hoe die chords saamwerk. En as ek nog 'n beginner van die beginners daarin. Maar jy weet dat as ek net aanhou, elke dag oefen, aanhou, gaan dit werk. Nou wil ek vir jou vra, hoe belangrik is dit vir jou, dat die Here deur jou werk? Hoe belangrik is dit vir jou, dat die Here met jou praat? Hoe belangrik is dit vir jou? Is dit vir jou baie belangrik? As dit vir jou belangrik is, dan is my volgende vraag, gaan jy dit doen? Want baie mense sal vir my sê, dis baie belangrik, God moet praat. Maar gaan jy doen wat die Here sê? So, dis belangrik dat ek 'n onderwyser het wat my leer. Maar gaan ek doen wat hy sê? Gaan ek sy raad volg? Nou, baie mense wil gelei word deur die Heilige Gees. Hulle wil gelei word deur God, maar hulle wil nie doen wat die Here sê nie. Ek kom dit baie duidelik agter. Jy weet, daar is een ding wat ons besef, en dit is, daar is net een God. En hy is God, Jesus Christus, Vader, die Seun en die Heilige Gees, die drie-enige God, hy is God. En die rede hoekom ek dit sê, want baie van ons maak onsself God. Weet jy, wanneer is jy God? Wanneer jy besluit, dan is jy God. Jy besluit. Dink 'n oomblik daaraan, hoeveel besluit jy maak jy oor jou lewe? Man, ek besluit, ek gaan dit doen en ek sal dit doen en ek sal so maak. Dis jou reg. Want dan is jy God. Waar bekeer, ek bekeer myself en sê, U is my God. U is my koning. En dan luister ek. Nou vra ek weer vir jou, hoe belangrik is dit vir jou, nommer 1, om vir die Here te luister? Nommer 2, hoe belangrik is dit om te doen wat die Here sê? Hoe belangrik is dit dat hy jou lei en gaan jy luister vir hom? Want ek moet luister. As ek hierdie gitaar wil bemeester, moet ek luister. Vir my onderwyser, ek moet oefen, ek moet aanhou. En ek dink die Here wil met ons op pad loop. Maar as ek so hardkoppig is, en ek skot in myself, en ek wil my eie ding doen, dan gaan dit nie werk nie. Nou as ek sê, man, jylle kan vir my sê om te speel, maar ek sal besluit wat ek doen, gaan dit nie werk nie. Nou kan mense sê, kom ons vat bijvoorbeeld, man, ek sal nie die minste wees. Dis, ek is genoeg in my lewe die minste gewees. Maar almal sal vir jou sê, Johan, dis hoe dit werk. Dis die beginsel van die koninkryk van die Here. Dis hoe God wil hê ons moet werk. Kom ons vat saai en maai. Man, die Here het gesê dis hoe dit werk. Man, ek het nie nodig om te saai nie. Wat jy eintlik sê, ek het God nie nodig nie. Dis wat jy eintlik sê. Jy neem besluit. Dis soos ek besluit, man, ek sal die gitaar speel soos ek wil. Dit klink horrible. Weet jy, baie van julle se lewens is horrible omdat jy God in jou lewe speel. En kan ek het maar sê, op my beste is ek maar pathetiese God. Sorry, jy ook, pathetisch. Maar as ek luister vir God, as ek sê, Here, het is belangrik dat U met my praat, het is belangrik dat U deur my werk, het is vir God so belangrik, hy stuur sy Heilige Gees, Here, dat U binnen my werk, dat ek vir U luister en doen wat ek sê, doen wat U sê. Is my hele lewe anders te lyk, as ek net na die Here luister. Wil jy nie 'n besluit maak en sê, Here, ek wil na jy luister en ek wil doen wat jy sê. Dankie dat jy luister
Jy's a great blessing.